Sê vir u baie dankie dat ons vanoggend in hierdie tydjie by mekaar kan wees en ons bid dat u ook deur u Heilige Gees vanoggend in ons harte sal werk. U woord sal oopbreek, u waarheid in ons gees sal bekend maak sodat ons werklik waar mense sal wees wat die stem van die Here elke dag duidelik kan hoor en daar volgens ons lewe kan inrig. Ons eer u daarvoor. Seën ons vanoggend. Open ons hart, Here, ons verstand, om te kan hoor wat die Heilige Gees aan die gemeente wil sê. En ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen. Nou, ek het vir my vrou gesê, ons wil sing, maar ek dink ons los maar die sing, daar sal nie tyd wees om te sing nie. So, Lise, sit vir ons die eerste lesing, haal eers net die ding af, en dan sit jy vir ons die eerste lesing op. Nou, hier kom nog iemand aan. Ok, het jy om vir ons daar so, ok, die lesing 1, hoe om die stem van die Here te hoor en te kan onderskei. Nou, wat vir my wonderlik so gewees het, is as die hele gemeente hier kon wees, want dit is so 'n belangrike ding in ons dag vandag, dat mense nie die stem van die Here kan hoor nie. Of as hulle die stem van die Here hoor, onderskeil dit nie en kom hulle dit nie achter nie. En dan mis hulle al die seëning en al die heerlikhede wat daarmee gepaard gaan. Nou kom ons gaan net so 'n bietjie teruggaan oor wat ons al reeds ervaar of beleef het die afgelope tyd, want ons het nou al so 4 boodskappe gehad oor die stem van die Here. En die eerste ding wat ons moet vasmaak vanoggend is dat die Here God is een God van gemeenskap en samesyn. Dit is sy hart. Hy stel belang in elk een van ons. Hy wil graag met ons samesyn nou, gemeenskap hê. Hy wil met ons wandel. Dit is God se begeerte. Dis hoekom hy ons geskaap het, om saam met hom te kan lewe. En hy wil graag met ons kommunikeer. So die Bybel stel dit baie duidelik, deur die Bybel kom ons achter dat die Here God is 'n pratende God. Hy is 'n God wat praat en hy is nie net 'n God wat praat nie, maar hy is ook die Here wat aan ons ore gegee het, geestelike ore, om hom te kan hoor. So die Here het nie net sy hartsbegeerte om met ons te praat geopenbaar nie, maar hy het ook vir ons die vermoë gegee om hom te kan hoor. Nou ons lees in die psalms, psalm 40 vers 7, staan daar, U het geen behaag in slagoffer of spysoffer nie. Goeiemôre. U het geen begeerte, of geen behaag in slagoffer of spysoffer nie. Ore het U vir my gegrawe. Brandoffer en sondoffer het U nie geëis nie. So David sê, Here, U behaal nie in die offers wat ek bring nie, maar daarin dat U vir my ore gegrawe het. God se behaal lê juist daarin dat hy vir ons ore gegee het, geestelike ore om sy stem te kan hoor en om te luister en gehoorsaam te wees. Dit is die begeerte van die Here en dis die behaal van die Here. Die Nuwe Lewende Vertaling sê, slagoffer of graanoffer wil U nie hê nie. U het my in staat gestel om te luister. So dis wat God se hart vir ons is. Hy wil met ons praat en hy stel ons in staat om na hom te kan luister. Die Amplified Bible sê, sacrifice and offering you do not desire, nor have you delight in them. You have given me the capacity to hear and obey. The delight van die Here is om vir ons die vermoë te kan gee om hom te kan hoor en om hom aan hom gehoorsaam te wees. Nou daar's 'n Bybel wat nou onlangs op die mark gekom het, the Passionate Bible. Nou the Passionate Bible sê, it's not sacrifices that really move your heart. Burnt offerings, sin offerings, that's not what brings you joy. But when you open my ears and speak deeply to me, I become your willing servant, your prisoner of life,
of love for life. Wanneer jy my oë oopmaak, wanneer jy my oë oopmaak, Here, en hy doen het elke dag. Dis nie 'n ding wat die Here eenmalig doen of sporadisch doen nie. Sy hart is om elke dag my ore te open en in my hart diep en ernstig in te spreek. En dan sê David, dan word ek u slaaf, Here. U slaaf, u gevangene van liefde. Want dis waarin die Here behaai, dit is wat sy hart beweeg, dit is wat vir hom vreugde bring, wanneer ek gewillig is om my hele lewe in gehoorsaamheid aan sy stem toe te wy. Daarom sê Psalm 40 vers 9, ek het lus, dit is 'n begeerte in my hart, o Here, om u welbehae te doen en u wet is in my ingewande, binne in my ingewande. U welbehae, Here, dit is ons begeerte, dit is ons hart om te luister na u stem, om in u wee te wandel, om u wil uit te voer. Die Engelse, I delight to fulfill your will, my God. Dit is my verlustiging, dit is my vreugde, dit is my blydskap om die wil van die Here uit te voer en gehoorsaam te wees aan sy stem. So dis goed is hierdie wat ons moet vasmaak in ons midde, nê? Maleagi 3, 2 vers 15 sê die volgende, het hy dan nie een mens gemaak nie, hoewel hy gees oorgehad het, en waarom die een? Hy het 'n geslag van God gesoek, a godly seed. Die Here God het die mens een gemaak, man en vrou, en die rede is hy het 'n goddelike geslag gesoek, a godly seed, 'n geslag van mense wat met hom kan wandel, en mense wat met hom gemeenskap kan hê, wat met hom same syn kan hou, met wie daar kommunikasie kan plaasvind. Die Here God wil met sy goddelike geslag, dit is die wedergebore mens, hy wil met ons praat, en hy wil met ons kommunikeer. Dis hoekom hy aan sy gemeente, sy goddelike geslag, sy godly seed gesê, in Openbaring 3 vers 20, hierdie woorde, kyk, ek staan by die deur en ek klop, as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe, en saam met hom maaltyd hou, en hy saam met my. Want dis sy begeerte, dis sy passie, dit is sy verlange om met ons te wandel, ons te kommunikeer in gemeenskap. En hierdie begeerte van God, wil ek hy moet vanoggend moet ons verstaan, is groter en veel meer vol van genade as die feit dat ek en jy in sonde geval het. Sonde het nie vir God afgesit om met ons gemeenskap te hê nie. Ons lees in die boek van Genesis. Jy het al hierdie gedeelte gelees. Genesis 3 vers 8 sê, en hulle het die stem van die Here God gehoor terwyl hy wandel in die tuin in die aandwindjie. Elke aand leer ons uit hierdie gedeelte, het die Here God na die mens toe gekom en sy vrou, om met hulle gemeenskap same syn te hou, en om het, dat hulle met mekaar sal kommunikeer. Nou die mens en sy vrou, sê die Bybel, het die stem van die Here gehoor. Hulle het gehoor, daar kom God, en hulle het sy stem gehoor, soos het hy elke aand met hulle kom wandel in die aandwindjie. Nou sê Genesis 3 vers 8, en die mens en sy vrou het hulle verberg vir die aangesig van die Here God tussen die bome van die tuin. So sonde, want die mens en sy vrou het mos ongehoorsaam geword. Sonde het skeiding gebring. Sonde bring onvrymoedigheid. Wanneer ek buite die orde of die wil van die Here is, met sonde en ongeregtigheid in my lewe, dan verdwyn my vrymoedigheid, dan het ek min vrymoedigheid om met die Here te praat, of selfs na sy stem te luister, om met hom same syn te hou, met hom gemeenskap te hou, en die vermoë en begeerte om na sy stem te luister, word baie laag in my gees. Nou kom die duiwel, en hy byt hierdie ding uit, want wat gebeur, wanneer ek begin bid, of die Here begin soek, of ernstig begin word met die Here, dan skiet die duiwel sy vuurige brandpyle af op my. Sy brandpyle van skuldgevoelens, van herinnering aan verkeerde dinge, herinnering aan die sonde, selfverwyte sê, o so, nee, onthou jy wat jy nou net gedoen het? Onthou jy hoe jy nou net opgetree het? Onthou jy hoe jy nou net geskreeu het op jou man of op jou vrou? Of die man wat daar voor jou ingery het, gevloek het, onthou jy dit nou, wil jy bid, he? Dis maar so,
Of praat die duivel net so met my? Hy skiet sy vierige brandpijlen af, want hy wil ons verhinder, en hy wil ons ontmoedig, om met God gemeenskap ten sy stem te hoor. Maar luister nou, die Heer is dan maar wonderlik nie. Efesiërs 6 vers 16 sê, behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee julle al die vierige pijlen van die bose sal kan uitblus. Die skild van die geloof, die Here het aan ons hierdie skild van die geloof gegee. En die skild van die geloof is daar dat ek om al die vierige brandpijle van die vijand uit te wis en het krachteloos en oneffectief in my leven te maak. So dis die skild wat God aan ons gegee het, wanneer die duivel met sy brandpijle op ons afkom. Romeine 10 vers 17 sê, die geloof is dus uit die gehoor en die gehoor is deur die woord van God. So die skild van die geloof lê, sy krag lê in die woord. Ek kan nie hierdie skild gebruik as ek onkundig is rondom die woord van die Here nie. As ek nie die woord van die Here in my gees ervaar, dit ken en dit deel maak van my gees en my siel, my verstand en my lichaam nie. Goddelike geloof moet in my gees inkom deur die woord, sodat ek die vierige brandpijle van die vijand kan afweer en uitblus en oneffectief maak. So wanneer die vijand sy vierige brandpijle op my afskiet, oor iets wat ek gedoen het, of gesê het, of gedink het, of verkeerd opgetree het, my probeer beroof en besteel van my vrymoedigheid voor die Here om voor sy aangezicht te staan, van hom te hoor en met hom samen sy in gemeenskap, dan moet ek my geloof in werking stel, soos wat ek dit uit die skrif uit ontdek en ervaar. Bijvoorbeeld 1 Johannes 1 vers 9 sê, as ons ons sonde bely, hy is getrou en regverdig, om ons die sonde te vergewe, en ons van alle ongeregtigheid te reinig. So wat gebeur as die vijand jou hier langs die kant kom invlieg, oor dit wat jy nou net gedoen het? Dan sê jy, Heer, ek bely my sonde. Skies vader, dan is sy brandpijl nie meer effectief nie. Spreuke 28 vers 13 sê, hy wat sy oortreding bedek, sal nie voorspoedig wees nie, maar hy wat het bely het laat staan, sal barmhartigheid vind. So wanneer ek my sonde, my oortredinge bely voor die Here, belydenis sluit ook in, dat ek aflê en laat staan. Nee? Wanneer ek my sonde en oortreding bely voor die Here, met hierdie vaste voorneme en kees in my hart om dit af te lê en dit laat staan, dan was die bloed van Jesus Christus my skoon en reinig my van alle sonde en skenk die Here aan my vergifnis en barmhartigheid en ek blus die vierige pijle van die vijand uit en het word oneffectief en krachteloos in my leven. Maar nou wil ek as met baie mooi verstaan, he, dit beteken nie dat die duivel ophou om sy pijle te skiet nie. Verstaan? Die duivel sal gedurig deur aanhou om sy vierige pijle op my af te skiet. Want hy wil hê, ek moet onvrymoedig word. Hy wil my beroof en my besteel van die teenwoordigheid van God in my leven. So, wanneer ek bely het, sal ek nie ewe skielik voel, nou is daar nie meer hierdie pijle van die vijand nie. Maar nou het ek geloof in die beloftes van die Here. En ek staan op daardie beloftes en ek staan in my gemeenskap en ek ignoreer dit wat die vijand na my toe stuur. En ek staan in die samesyn met hom om na hom te kommunikeer en na sy stem te luister. En weet jy wat Godse stem gaan deurbreek bo al die vierige brandpijle van die vijand en jy gaan het begin hoor. Want die begeerte van die Here om met my te praat en om met my te wandel is groter en krachtiger as al my sondes en ongeregtigheid en dit wat die duivel op my afskiet. Kom ons lees Genesis 3 vers 9 sê, toe roep die Here God na die mens en sê vir hom, waar is jy? So die Here God roep na die mens. Hy het geweet dat die mens het gesondig, dink jy het nie geweet nie? Hy het geweet die mens het in ongehoorzaamheid geval, maar toch kom hy in die aanwindjie soos het sy gewoonte was, sy begeerte om met ons te praat, en hy roep na die mens, al het die mens om geskaam vir God en in sonde geval. Hy roep na hom, want as daar enige sonde ongeregtig is, dan deel hy daarmee.
Met die bloed van Jezus, met die vergifnis, met die vrijspraak. So hy roep na Adam, sê, Adam, waar is jy? Eva, waar is jy? Want hy is die Heere, die God van gemeenskap, groter as jou sonde, groter as die veroordeling van jou hart, om elke dag met ons te praat, en elke dag ook te luister na my stem. Jy sien, God wil nie net as my na sy stem luister, hy wil ook na ons stem luister. Dis ook om die psalmdichter uitroep, Psalm 116 vers 1 en 2, ek het u lief, want die Heere hoor my stem, my smekinge, want hy het sy oor tot my geneig, daarom sal ek om in my dae aanroep. Psalm 65 vers 3, o hoorder van die gebed, tot u moet alle vlees kom. God is die hoorder van die gebed, hy luister na my stem, en hy luister na my gebed. Daarom kan ek met vrymoedigheid voor hom kom, met hom gemeenskap hou, met hom communikeer, met hom wandel, en hoor wat hy vir my sê. Het julle nog op trek? Hartlip julle nog voluit? Ok, het julle nog die moegie? Ok, kom ons gaan nou kyk na sekere dinge wat my verhinder, om die stem van die Heere duidelik en helder te hoor. Nou kom ons begin met 'n baie belangrike versie. Johannes hoofstuk 12 vers 28 en 29. Daar staan, Jesus roep uit, hy sê, Vader, verheerlik u naam. Daar het toe 'n stem uit die hemel gekom. En hierdie stem sê, ek het dit verheerlik en ek sal dit weer verheerlik. En die skare wat daar gestaan het, het het gehoor. En hulle het gesê, dat daar 'n donderslag gewees het. Dis wat hulle gesê het. Ander het gesê, 'n engel het met hom gespreek. So God die Vader praat met 'n harde, hoorbare stem uit die hemel met Jesus. En almal teenwoordig hoor hierdie geluid van sy stem. Maar bittermin hoor die woorde of die uitspraak van sy stem. Jy sien, party sê, dis 'n donderslag. Party sê, dis 'n engel. 'N Engel het dalk met hom gepraat. Hulle het die geluid gehoor, maar nie die woorde nie. Hulle het die stem gehoor, maar nie die woorde nie. So is het baie keer vandag in die kerk van die Here ook. Mense hoor die geluid van sy stem, maar hulle hoor nie die woorde van sy stem nie. Jy weet, ek lag nou so, ek het nou die dag, julle het dit seker ook gesien, dat hierdie advertensie wat nou op die televisie is, van hierdie boer, wat daar voor sy trekker staan, en dan nou doen hy so sexy dans, ne? Het julle het gesien? En dan stap sy bestuurder van die plaas seker nou daarin, en dan staan hy met 'n oop mond en kyk voor hom wat hy voor die trekker dans, en dan kyk hy vir Leo en dan sê hy vir die man, jy weet, ek, daar's 'n bietjie probleem tussen my en my vrou, sê hy, en ek was nou hier by die Engelse dokter op die dorp, en hy het gesê, you have to do something sexy to a tractor. Hy het gesê, jy moet iets sexy doen om haar te trek, om haar maar aandag te trek, hy hoor, 'n trekter. So, nou, baie keer hoor ons die stem van die Here so, nee. Ons hoor die geluid van sy stem, maar ons hoor nie die woorde van sy stem nie. Want as ons die woorde van sy stem gehoor het, sou ons dit uitgevoer het. Sou ons dit uitgeleef het, sou ons daarop aangegee het, so dat deel geword het van my leefstyl. Ons hoor nie die Here se, ons hoor die geluid van sy stem, ons sit in die kerk, en ons hoor die geluid, maar ons hoor nie die woorde van sy stem nie. Ons lees die Bybel, en ons hoor die geluid, maar ons hoor nie die woorde van sy stem nie. Ons hoor 'n getuienis, en ons hoor die geluid, maar ons hoor nie die woorde nie, want as ons die woorde gehoor het, so ons die uitvoering daarvan gedoen het. Verstaan, ons kan het in enige situasie van ons leven toepas. Ek bedoel, kom ons vat in my huwelik. As ek regtig
die woorden van Godse stem hoor, oor hoe ek my vrou moet respecteren en lief hê, hoe ek aan my man moet onderdanig wees, hoe ons mekaar moet behandel, dan sou ons baie minder huweliksprobleme gehad het in die kerk, want ek praat nie eens van die wereld, en die wereld hoor glad nie sy stem nie, in die kerk, want ons hoor die geluid van sy stem, maar nie die woorde van sy stem nie. Kom, ons vat ons finansies, ons het sit finansies op hele probleme, ons sit met finansiële dinge, want ons hoor die geluid van sy stem, oor die tiendes, die offergawes, en hoe ons vir die Here moet in die eerstelinge en alles, maar ons hoor nie die woorde nie, so ons ervaar nie die seëninge nie, want ons leef het nie uit nie. Nou in Hebreërs 3 en 4 lees ons van die rus van die Here, die rus wat hy daar gestel het vir sy mense. Die Heilige Gees spreek tot die Hebreërs skrywer en sê, daar's 'n rus van die Here waarin ons kan ingaan. Hierdie rus is vir vandag, vir nou, in elke omstandigheid, in elke situasie wat al in my lewe is, kan ek in die rus van die Here ingaan. Die rus van die Here beteken nie noodwendig dat my omstandighede en situasies verander nie. Wel, dit kan verander, maar dit is nie noodwendig so nie. Die rus van die Here beteken dat ek te midde van enige situasie en omstandigheid, enige krisis, die rustigheid en die vrede en die kalmte van die Here ervaar, omdat ek weet dat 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 ek weet ek is in sy wil, ek leef sy wil, ek wandel in sy wil, want ek hoor sy stem. Nie net die geluid van sy stem nie, maar die woorde van sy stem. So die rus van die Here beteken, ek lewe en ek wandel in die wil en in die wee van die Here. Nou sê die Hebreërs skrywer, Hebreërs 4 vers 11, hy sê, laat ons dan beywer om in te gaan in die rus. So dit moet hierdie ywer in ons gees wees, Heer, ons wil in u hart, in u wil, ons wil die woorde van u stem hoor, en nie net die geluid van u stem nie, want ons wil ingaan in die rus van die Here. So hoe kan ek in die rus van die Here ingaan? Hebreërs 3 vers 7 tot 8 sê, daarom soos die Heilige Gees spreek, vandag as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie soos in die verbittering in die dag van die versoeking in die woestyn nie. Vandag, elke dag wat ek vandag noem, kan ek in die rus van die Here ingaan, omdat ek luister na die woorde van sy stem. Wanneer ek sy stem hoor, dan is my hart sag om te luister. My hart moet sag wees om te luister. Dis hoekom Jakobus sê in Jakobus 1 vers 25, ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord wat in staat is om julle siele te red. Ontvang met sagmoedigheid, met sagte harte, die woord en die stem van die Here. Verhard nie julle harte nie. Wanneer julle sy stem hoor, Hebreërs 3 vers 14 en 15 sê, want ons het deelgenote van Christus geword, as ons net die begin van ons vertroue tot die einde toe onwrikbaar vasthou, omdat daar gesê is, hoor julle wat hy sê, omdat daar gesê is, hy gee rede, hoekom hy sekere dinge nou meedeel, hy sê, daar is gesê, daarom, vandag as julle my stem hoor, verhard julle harte nie soos in die verbittering nie. So wanneer ons die stem van die Here met sagmoedigheid ontvang, dan sê die Bybel, maak dit on, maar en het deel maak van my hele leefstijl, is ek 'n deelgenoot van Christus. En is ek iemand wat onwrikbaar vasthou aan die geloof en die vertroue in hom. Omdat hy gesê het, as julle my stem hoor, ontvang het met sagmoedigheid, is julle deelgenote van Christus en mense wat onwrikbaar vasthou aan die geloof en aan die vertroue in hom. Hebreërs 4 vers 6 en 7 sê, terwyl hy dan soos dat sommige daar ingaan, hy bedoel in die rus, en diegene aan wie die evangelie eers verkondig is, deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie, so God praat nou met mense wat die woord gehoor het, wat die evangelie gehoor het, hy praat nie met heidene of met goddeloses daar buiten nie, hy sê die wat die woord gehoor het, seker is van hulle het ingegaan, seker is het deur ongehoorsaamheid nie ingegaan nie. Bepaal hy weer 'n sekere dag, naamlik vandag,
as hy soveel later deur David spreek, soos gesê is, vandag as jy sy stem hoor, verhard jy harte nie. So, wanneer gaan ek in die rus van die Here in, en wanneer wandel ek in die rus van die Here? Vandag. Wanneer is vandag? Nou, die dag wat die Here bepaal het, ek moet in sy rus wees, is vandag. Sê bietjie iemand langs jou, vandag. Vandag. Verstaan jy die woordjie vandag? Die dag wat die Here met my wil praat, met my gemeenskap wil hê, met my wil kommunikeer is, vandag. Nou, elke oggend wat ek opstaan, vandag wanneer ek die stem van God hoor, moet ek nie my hart verhard nie, maar met sagmoedigheid luister en hoor. Die Hebreërs skrywer haal aan uit Psalm 95 vers 6 en 7. Daar staan: "Kom, laat ons aanbid en laat ons aanbid en neerbuk. Laat ons kniel voor die Here wat ons gemaak het." Want hy is onze God en ons is die volk van sy weide en die skape van sy hand. Ach, as jylle vandag maar na sy stem wou luister. As ons in sy stem wou luister, sal ons in sy rus ingaan. So die sleutel is, die luister na die stem van die Here. Hebreërs 3 vers 18 en 19 sê, want aan wie het hy gesweer dat hulle nie in sy rus sal ingaan nie, behalwe aan die ongehoorsaam is? En ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie. So die Here sê vir die ongelowiges wat ongehoorsaam is, dat hulle in sy rus nie ingaan nie. Dis hoekom mense vandag nie regtig in die kalmte en die rus van die Here leef en in sy wil nie, want hulle verhard hulle harte. As hulle die stem van die Here hoor, en hulle hoor nie die woorde van sy stem nie, en daarom is hulle ongehoorsaam en ongelowig en doen nie wat God sê nie. Nou die Here het gesweer, sê die skrif, hy het gesweer, dat die wat ongehoorsaam is en ongelowig is aan sy stem, sal nooit in sy rus ingaan nie, maar sal altyd met frustrasie en irritasie sit in elke omstandigheid, in elke situasie, en hulle sal selfs daarin doodgaan. Dit is verskriklike woorde. Want die het in die woestijn het gesterf. Daarom sê hy, verhard nie jou hart nie. Verharding van die hart beteken, ek is traag om te hoor. Ek het traag geword om mooi en duidelik te hoor. Ek hoor miskien die geluid, maar ek hoor nie die woorde nie. Want later hoor ek glad nie meer. So die sleutel vir die deurbraak in elke situasie en omstandigheid waarin ek my bevind is om die stem van die Here te soek, te luister met sagmoedigheid na sy stem, te doen wat hy sê, onmiddellik en dadelik deur die geloof, sodat ek in die rus van die Here kan ingaan in my situasie en daarin met blydskap kan leef. Amen. Kom ons gaan nou 'n bietjie verder in. As jy nog reg, wil jy 'n bietjie opstaan. Hulle sê mos wat kinders sit op hulle ore. Nee. Okay. So, nou kom ons gaan nou 'n bietjie kyk na dinge wat my verhinder om die stem van die Here te hoor en duidelik te kan onderskei. Dinge wat my hart verhard, dinge wat my traag maak. Dinge wat maak dat ek nie die woorde van sy stem hoor nie, maar net die geluid. Goed, ons gaan vinnig daardeur gaan nog so half uur. 1 Korintiërs 10 vers 1 tot 4 sê, want ek wil nie hê broeders, dat julle nie sou weet nie, dat ons vaders almal onder die wolk was, en almal deur die see deurgegaan het, en almal in Moses gedoop is in die wolk en in die see, en almal dieselfde geestelike spys geëet het, en almal dieselfde geestelike drank gedrink het, want het gedrink uit die geestelike rots wat gevolg het, en die rots was Christus. So die Heilige Gees kom deur die apostel Paulus, en hy sê, ons moet besef dat hierdie volk van God, en hulle was die volk wat nie in die rus van die Here ingegaan het nie, wat nie die beloofde land ingegaan het nie. Hulle het allemaal dieselfde geestelike en fysische seëninge en oorvloed van God ontvang. God het nie party voorgetrek en andere weggestoot nie. Die hele volk het die voorreg gehad om na die Here te luister. Hy het met hulle gepraat, maar
hoe hulle geluister het en wat hulle daarmee gemaakt het, was die verskil. 1 Korintiërs 10 vers 5 sê, maar die Heere God het in die meeste van hulle geen welgevalle gehad nie, want hulle is neergeslaan in die woestijn. Volgens die Hebreëskrywer het hulle hulle harte verhard, traag geword om die stem van die Heere te hoor, ongehoorzaam en ongelovig, en allemaal het gesterf in die woestijn. Nou sê 1 Korintiërs 10 vers 6 en vers 11 sê, en hierdie dinge was voorbeelde vir ons. In vers 11 sê, maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeuwe gekom het. Met andere woorde, ons wat in die eindtijd lewe. Die Here het hierdie dinge opgeskrywe en vir ons oorgedra sodat ons gewaarsku kan wees. Daar is 5 dinge wat in hierdie volk se hart was. 5 beginsels wat die Heilige Gees hier deurgee wat hierdie volk traag gemaakt het, wat gemaakt het hulle nie die woorde van die stem van die Here gehoor het nie. Nommer 1, begeerig na slechte dinge. 1 Korintiërs 10 vers 6 sê, en hierdie dinge was voorbeelde vir ons, dat ons nie begeerig moet wees na slechte dinge, soos hulle begeerig was nie. Wat beteken dit om begeerig te wees na slechte dinge? Dit beteken om te leef en te, in my eie vleeslike liste, drange en dinge, in my eie ek, in my eie selfsugtige en selfbelange. Vir baie Christen is hulle eie sake meer belangrik as Godse saak. Hulle eie tyd meer belangrik as om vir God tyd te gee. Hulle is selfsugtig, eie ek gesentreerd en hulle tyd en energie en geld en alles waarmee hulle gepaard gaan, word meer in hulle eie begeertes en dinge vastgevang as in die koninkryk van God, as tyd met die Here, tyd om aan sy stem te luister, tyd om te doen wat hy sê, tyd om te belê in sy koninkryk. En ek sê nie, jy moet nou jou alledaagse lewe weggooi en nie meer gaan werk nie, en allemaal by die huis sit en heel dag Bybel lees en sulke dinge doen nie. Ek sê, jy moet as man en vrou van God sy koninkryk tyd maak elke dag om paraat te wees, om na die stem van die Here te luister, sodat jy kan wandel en leef in dit wat God behaag, in dit wat God aanraak, sodat ek my werk en alles waarmee dit gepaard gaan, wat vir my, wat ook belangrik is, suksesvol kan uitvoer en dit kan doen, tot eer en verheerliking van sy naam. Mense, vir wie hulle eie dinge so belangrik geword het, dat hulle die hele lewe begin oorneem, is traag om die stem van die Here te hoor. 1 Johannes 2 vers 15 tot 17 sê, moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. En die wêreld gaan verby in sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. 'N tweede ding, afgode dienaars. 1 Korintiërs 10 vers 7 sê, en wees ook nie afgode dienaars soos sommige van hulle was nie, soos geskrywe is, die volk het gaan sit om te eet en te drink en het opgestaan om te speel. Nou die apostel Johannes skryf 'n brief aan die kerk, 'n fantastiese brief oor die Here God se liefde, oor sy genade, oor die besitname van die ewige lewe, oor die geweldige wonderlike dinge wat daarmee gepaard gaan. Jy ken daai brief, 1 Johannes 1, 1 Johannes, die eerste brief van Johannes. Maar dan sluit hy daai brief af, in 1 Johannes 5 vers 21 met hierdie woorde, my kinders, bewaar julleself van die afgode. So hy skryf hierdie wonderlike brief, en die heel laaste sinnetjie van sy brief is, bewaar julleself van die afgode. Want jy gewonder, hoekom hy so sê? Ek het gewonder, om die Here gepraat, en toe wys die Here vir my, dit is omdat afgode in my lewe, in ons lewe, ons traag maak, om na die Here God te luister, om die woorde van sy stem te hoor, en het in my hart te bere. Afgode dien steel my toewyding, dit steel my tyd met die Here, dit steel my aandag, my toewyding, my verbintenis, my commitment aan die Here en aan sy koninkryk. Want afgode vat my aandag.
Nee, iets wat een afgod in mijn leven geword het, vat mij toewijding. Ik bouw dit daarom. Dat maakt mij hard om te horen wanneer die Heere met mij praat. Yes. TV nie, rugby nie, wereldbeker sokker nie, nee, oké. Okay. Nee, nee, kom ons los, my Heere, jy is dit, dink maar, kry maar self jou afgode lysie in jou hart. 1 Samuel 15 vers 22 en 23 sê, daarop sê Samuel, het die Heere behaan brandoffers en slagoffers, soos in gehoorzaamheid aan die stem van die Heere? Is sy gehoors, is sy behaar meer in gehoorzaamheid? Natuurlijk. Kijk, om gehoorzaam te wees is beter as slagoffer. Om te luister is beter as die vet van ramme. Want wederstrewigheid is een sonde van waarseer en eis en in eie sinnigheid is afgoderij en beeldedienst. Omdat jy die woord van die Heere verwerp het, het hy jou as koning verwerp. So afgoderdienst is rebellie. Afgodedienst is opstandigheid. Afgodedienst is wederstrewigheid, eie sinnigheid, hardkoppigheid, trotsheid, hoogmoed. Jy weet, wanneer jy sê, ek sal nie nou die minste wees nie. Die Heilige Gees sê, wees die minste en vraag verskoning. Ek sal nie nou die minste wees nie. Ha? Ek sal het nie nou doen nie, want ek wil nie. Dit is maar soos kinders maak, nee. Ek sal nie, want ek wil nie. Niemand sê vir my, wat ek moet doen nie. Het julle al die woorde gesê? Gehoor? Rebellie? Opstandigheid? Ek is nie nou hiervoor lusie. Ek wil nie nou dit doen nie. Die Heere sê, die skrif sê, die Heere God weerstaan die hoogmoediges. Maar ek gee aan die nederiges genade. Dit wil sê, afgode dienaars, is mense wat nie bereid is om te buig onder die heerskappy en die gesag van die Heere God nie. Soos Saul wat gesê het, hy wil eerder die mense behaag, as om die Heere God te behaag. Afgodedienaars is mense wat kompromeer. Ag, maar die Heere sal verstaan, man. Hy sal verstaan hoekom ek nou nie hierdie maand dit gedoen het of dat gedoen het nie. In plaas van submit, oorgawe, onderwerping aan die Heere Godse autoriteit, aan sy woord en aan sy gesag. Aan sy gesag wat hy aangestel het in die land en in sy kerk. Samuel sê, omdat jy die woord van die Heere verwerp het, die gesag en die heerskappy van God ondermyn het, is jy besig met waarsêry, heksery, satanisme, dis eindelijk wat die woord beteken, afgoderij en beeldedienst. Openbaring 22 vers 15 sê hierdie woorde, luister mooi, hy sê, buiten die koninkryk van God, buiten is die honde en die tovenaars en die oreerders en die moordenaars en die afgodedienaars en elkeen wat leens liefhet en doen. Nou goed, kom ons kyk so 'n bietjie. Honde, wat is honde? Honde is diegene wat nie deel is van die volk van die Here nie, met ander wat nie wedergebore is nie. Dit het die Here Jesus ook op 'n stadium geleer. Tovenaars is diegene wat by okkultiese en sataniese dinge betrokke is. Hoereerders is diegene wat nie in 'n intieme verhouding met die Here Jesus Christus staan of dit met hom of met hom bou nie. Moordenaars is diegene wat nie in 'n intieme verhouding van liefde met Godse mense staan en bou nie, die gemeente. Afgodedienaars is diegene wat nie buig en hulle nie onderwerp aan die Heere Godse heerskappy en koningskap in hulle lewe nie. En leenaars is diegene wat nie in die waarheid van Godse openbaring wat hy in en deur en rondom Jesus Christus bring, wandel en leef nie. Afgodedienst beteken ek buig in rebellie onder ander heerskappy, ander Godse heerskappy, hardkoppig, rebels, wederstrewig, wil ek maak en doen soos ek wil, in plaas van soos die Heere God sê, en hoe hy wil hê. En het maak my traag om na sy stem te luister,
want ons is geroep en gesalf deur die Heere God om een nederige onderwerping en oorgawe aan sy heerskappy, sy woord en sy gesag te wandel elke oomblik van die dag. Romeine 14 vers 7 tot 9 sê, want niemand van onszelf leef vir homself en niemand sterf vir homself nie, want as ons lewe, leef ons tot eer van die Heere, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Heere. Of ons dan nou lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Heere. Want hiervoor het Christus ook gesterwe en opgestaan en weer lewend geword om oor dode sowel as lewende te heers. So hy is daarom te heers as koning in my hart. En as ek hom nie laat heers nie, is ek 'n afgode dienaar. Is dit kwaai, he? Is jy afgode dienaars? Is jy nie? Okay. Derdens, hoerery. 1 Korintiërs 10 vers 8 sê, laat ons dan nie hoereer soos sommige van hulle gehoereer het nie, en daarop op een dag 23.000 geval. Laat ons nie hoereer nie. Hoerery beteken, intimiteit met 'n vreemdeling. Dis wat hoerery beteken. Intimiteit met 'n vreemdeling, met iemand wat ek nie in, waarmee ek nie in 'n verbond staan nie. Want die huwelik is 'n verbond, en die huweliksverbond wettig my om 'n intieme verhouding en gemeenskap te hê met my huweliksmaat. Hoerery beteken, ek het 'n onwettige intieme verhouding met iemand anders, en ek bou in die verhouding. Nee, dis mos waar, stem julle saam. So, Godse begeerte na ons is, een intieme verhouding. Jakobus 4 vers 4 tot 5 sê, egbrekers en egbreeksters, weet julle nie dat dat vriendskap van die wereld vijandskap teen God is nie? Wie dan een vriend van die wereld wil wees, word een vijand van God. Of meen julle die skrifte vergeef sê, met jaloersheid begeer die gees wat in ons woon. So God sê, mense wat nie met hom in intieme verhouding staan nie, is soos egbrekers en egbreeksters. Hulle het verhouding met 'n ander persoon. Die Heilige Gees begeer na intimiteit, begeer na gemeenskap. As ek egter my intimiteit en my tyd met die Here, tyd wat ek moet omspandeer, my wandel met hom agterwee laat of afskeep terwille van ander dinge, dan is ek besig met hoerery, met geestelike hoerery, en kan ek nie die woorde van die stem van die Here duidelik hoor en verstaan nie. 1 Korintiërs 6 vers 16 en 17 sê, of weet julle nie dat hy wat 'n hoer aanhang met haar een liggaam is nie, want die twee sê hy sal een vlees wees, maar wie die Here aanhang, intieme gemeenskap met hom het, that sacred time of intimacy with the Lord, sê een van die Bybels, is een gees met hom. Unity comes through intimacy. Eenheid en samenvoeging kom deur intimiteit, intieme gemeenskap. En ek moet intimiteit met God hê. Ergens moet ek aan die voete van Jesus gaan sit, met hom gemeenskap hou, en gebed en rondom sy woord, anders gaan ek traag word om te doen wat die Here sê. Inteendeel, intimiteit is nie net 'n tyd van wat ek afsonder nie, maar dit is 'n leefstyl. Ek is altyd met my vrou in 'n verhouding. Ek is nie net sekere tye met haar in 'n verhouding nie. Ek is altyd met haar in 'n verbond, nie net wanneer ek so voel nie. So ek is nie, ek gaan ekspandeer die tyd met die Here net, en dan die res van die tyd is daar geen verhouding nie. Verhouding is 'n leefstyl. Bou verhouding met die Here, met God die Vader, met Jesus Christus, met die Heilige Gees, want ek wil sy stem duidelik en helder hoor. Nommer 4, Christus versoek. 1 Korintiërs 10 vers 9 sê, en laat ons Christus nie versoek, so sommige van hulle gedoen het, en hulle deur slange omgekom. Wat beteken dit om Christus te versoek? Ons lees in Matteus 4 vers 5 tot 7, toe neem die duivel hom saam na die heilige stad en laat hom die dak van die tempel staan en sê vir hom, as u die seun van God is, werp u self af, want daar is geskryf, hy sal sy engele bevel gee aangaande u en hulle sal u op die hande dra, sodat u miskien die voet teen 'n klip stamp nie. Jesus sê vir hom, daar is ook geskryf, jy mag die Here jou God nie versoek nie. So om die Here God te versoek, of om Christus te versoek, beteken niks anders as om sy woord in twyfel te trek nie.
Sal God regtig doen wat hy sê? Sal hy dit doen wat hy beloof het? Om God te toets en te beproef, om te kyk of hy sy woord sal hou, of sy woord regtig die waarheid is. Die duivel sê vir Jesus elke keer, as u die seun van God is, maak dan so, maak dan sis. Toe Jesus gedoop is, sê die Bybel het God die Vader in 'n hoorbare stem gesê wat Johannes die Doper gehoor het. 'N stem het die hemel het gekom en gesê, dit is my geliefde seun in wie ek welbehae het. Nou sê die duivel, is u die seun van God? Is u regtig die seun van God? Kom ons kyk so 'n bietjie, toets dit man. Kyk 'n bietjie wat waar is, laat hierdie klippe brood word. Spring van die dak af. Want hy het ons ook gesê, hy sal sy engele uitstuur. Hy het so gesê, om jou te bewaar. Maar Jesus antwoord hom elke keer met die woord van God. Ek het nie nodig om my Vader te versoek nie. Want ek weet dat ek weet dat ek weet dat ek weet sy woord is die waarheid. Wat hy gesê het, staan. En wat hy gesê het, bedoel hy. Ek hoef hom nie te beproef nie. Inteendeel, die Bybel sê, daar is net een plek in die Bybel waar die Here ons die toestemming gee om hom te beproef. Waar is dit? Oor die tiendes en die offergawes. Hy sê, beproef my hierin. Dis al, verder kan ons hom nie beproef nie. Verder glo ons hom. Goed, die laaste een, die vijfde een is murmurering. 1 Korintiërs 10 vers 10 sê, en moet nie murmureer soos ook sommige van hulle gemurmureer het nie. En hulle deur die verderwer omgekom. Murmurering bring die verderwer op die toneel. Dit is verskriklik. Die kerk het murmureerdes en wat is murmureerdes? Klaars. Mense wat gedurig fout vind. Mense wat gedurig kritiseer. Murmureerdes is altyd negatief ingestel. Ken jy sulke mense? Maar die ding wat ons in die kerk, wat in die kerk van die Here baie werk, voorkom by murmureerders, is oorsensitiewe mense. Is een van julle oorsensitief? Oorsensitief. Nie daai oor nie, nie daai oor nie. Nie maklik aanstoot. Ja? As jy net iets sê wat die persoon nie aanstaan nie, dan ruk jy om in 'n krul en dan sê uit die kerk uit. Nie maklik aanstoot, want oorsensitief. Agteraf sleg praat en skinder. Ja? Hoe sê daai een ou, hulle eet mos op Sondagmiddag gebraaide pastoor. Ek is nooit tevrede nie. En weet jy wat doen murmureerders? Hulle haal altyd aan uit die verlede. Hulle kyk altyd terug na wat verby is, om dit wat in die verlede gebeur het, as sodanig goed voor te hou. Nou sê Hebreërs 11 vers 15, en as hulle bly terugdink het aan die vaderland waar het hulle weggetrek het, sou hulle geleentheid gehad het om terug te keer. Hulle deel dit gedink aan Egypte, so hulle kon teruggaan, omdat hulle heeltyd daaraan dink. Prediker 7 vers 10 sê, moenie sê in die ou dae was dit beter as nou nie. Dit is nie uit wysheid dat 'n mens so sê nie. Luister vir my nie. Indien ek elke dag die stem van die Here duidelik hoor, die woorde van sy stem, dat deel maak van my lewe en uitleef en doen wat hy sê, sal elke dag vir my die heel beste dag van my lewe wees. Is dit nie waar nie? Vandag sal beter wees as gister. So ek hoef nie terug te gryp na gister toe nie, want vandag hoor ek die stem van die Here. Mense wat murmureer, bly terugdink en teruggryp na gister en hulle hoor nie die stem van die Here vandag. En Hebreërs 3 en 4 het gesê, vandag, as jy die stem van die Here hoor, verhard nie jylle, harte nie. Nou goed, kom ons sluit af. Ek wil graag gauw vinnig 'n paar woordoplossings gee, teenoor hierdie groot 5 hindernisse, wat my traag maak om die stem van die Here te hoor. Slegte begeertes,
Galasiërs 5 vers 16 tot 25, Romeine 8 vers 1 tot 16. Wandel en leef deur die Heilige Gees, laat hy my gedagtes, woorde, dade, optrede en begeertes bepaal. Dit is die oplossing vir slegte begeertes. En die slegte begeertes is wanneer die eie ek regeer, die eie ekse dinge, die eie ekse selfsugtige dinge. Begeertes van hierdie wêreld. Afgodediens. Matteus 6 vers 33, Efesiërs 5 vers. Gaan weer terug, Lize, gaan weer terug. Jy moet vir die mense kans gee om te skrywe. Ah, ja, die juffrouens, die juffrouens. Nou sit hulle nog by mekaar ook, en al vier sit in die selle ry. Ja, ga die kat weg asseblief. Nou, daar loop hy. Hy het seker gesien, ek wys vir hom. Toe maar, hy is weg. Afgodediens. Matteus 6 vers 33, Efesiërs 5 vers 15 tot 17. Onderwerp myself aan die heerskappy van die Here God en aan sy wil, elke oomblik van die dag. Onderwerp myself aan hom. Dan sal ek nie afgodedienste in my lewe en die rebellie opstandigheid om te doen wat ek wil en nie wat God wil nie. Julle reg, kan ek aangaan? Geestelike hoerery. Psalm 30 vers 5 tot 8 en Jesaja 40 vers 27 tot 31. Wag op die Here. Spandeer kwaliteit tyd met hom, bou 'n intieme verhouding met Jesus en sy woord. Dan sal ek nie agter allerlei dinge aan hoereer nie. Wag op die Here. Spandeer kwaliteit met hom. Bou 'n intieme verhouding met Jesus Christus en sy woord. Nommer 4, Christus versoek. Kolossense 3 vers 16, 2 Timoteus 3 vers 16 en 17. Soek myself in God se woord, bepeinsing, bestudering, navorsing, ondersoek, meditasie, gebed, doen en leef die woord met geloof en vertroue in die Here God. Word opgebou in die gees deur bepeinsing, meditasie en gebed van sy woord. Kry sy woord in jou hart. Bou 'n verhouding met sy woord. Dan sal jy nie sê, maar sal die Here doen wat hy sê nie. Want die woord gaan in jou leef. En jy gaan geloof hê in die woord. Goed, nummer 5, murmurering. Johannes 4 vers 23 en 24. Hebreërs 13 vers 15. 'N Ware en diepe geestelike aanbiddingslewe. Opregte lofprysing en aanbidding voor die Here. Dankbaarheid en egte admirasie teenoor die Here God vir wie hy is. Sy lieflike en soete teenwoordigheid en geestelike werkinge en vermoëns in ons midde en in ons harte. God se teenwoordigheid, wanneer ek sy teenwoordigheid bemin en hom soek. Sy teenwoordigheid soek met lofprysing, aanbidding, danksegging. Dan gaan ek nie murmureer nie. 'N Aanbidder kan nie murmureer nie. En 'n murmureerder kan nie aanbid nie. So word eerder 'n aanbidder as 'n murmureerder. En 'n lofpryser as 'n murmureerder. En kry elke dag inspraak van die Here. So kom ons maak 'n wilsbesluit. Kom ons maak 'n keuse. Kom ons maak 'n kommitment voor die Here. Heer, ek wil nie net die geluid van die stem hoor nie. Ek wil die woorde van die stem hoor elke dag. Ek verbind my aan dit wat u sê en volle om dit elke dag uit te leef en uit te voer tot eer van u naam. Yes. Jy kan seker. Kom net nader, kom praat hierso, want ons wil het ons nou op die opvang dingetje hê. So as julle iets wil praat, moet julle asseblief na vore kom en hier kom praat, né? OK. Toe jy net ou gesê daai van hulle hoor die geluid, maar hulle hoor nie sy stem nie. Toe kom dit so by my op, weet ons het mos in Afrikaans hierdie spreekwoord wat sê by die een oor in en by die ander oor uit. En dit is eintlik vir my basies presies dieselfde. Wanneer gaan dit by die een oor in en die ander oor uit? Wanneer ek die aandag gee daarop, wanneer ek daarop fokus nie. Dit is nie vir my belangrik nie.
En dan het tweede ding wat terwijl jy so gepraat het oor die ongehoorsaamheid en also, toe dink ek, ja, baie keer as sê die Here vir ons om iets te doen, bijvoorbeeld, ek is kwaad vir iemand en die Here sê vir my, ek moet gaan en gaan regmaak en die persoon vergewe, en dan het ek hierdie halstarrigheid en hardkoppigheid in my, en ek onderdruk dit en ek doen dit nie, en dan oor paar maanden en een jaar het ek al vergeet daarvan, en dan kom ek op een dag, en dan kom iemand en hulle geef my hierdie fantastische werksaanbod, of hierdie geleentheid, en ek met die wil van die Here moet ek nou weet, en die oomblik as ek gaan bid en gaan vraag, Here praat met my, wat moet ek nou doen, dan is daar nie antwoord nie, dan hoor ek net die stem van die Here nie, want ek moet teruggaan na die laaste opdracht wat hy vir my gegee het, voordat ek die volgende keer sy stem gaan hoor, ons denk in termen van tyd gaan voorbij en ons vergeet, maar by God is daar nie tyd nie, so God vergeet nie, God staan basis stil by die opdracht, wat hy laaste vir jou gegee het, wat jy nog nie gedoen het nie, so baie keer is die rede, hoekom ons nie die stem van die Here doen nie, is omdat ons nog nie gehoorsaam was, aan die laaste opdracht, wat hy vir ons gegee het nie. Dat is waar, baie dankie.